van Koos Kombuis of Johannes Kerkel en daai klas van ouens nie, maar vir my kan dit nooit, dit kan nooit 'n slegte ding wees. Dit kan nooit net 'n weergalmde simbool wees, want dit kom van iewers af. Enig iemand wat skep of liedjies skryf of gedigte skryf of stories skryf of wat ek al daar, dit begin altyd by 'n onderwerp, dit begin by 'n gut feel van iets wat ek wil sê. Of dit 'n positiewe of 'n negatiewe reaksie het, is op die publiek of wat ek al, is eintlik uit my perspektief uit totaalmal irrelevant, want protes, kuns, as ek dit so kan, in elke vorm wat daar bestaan, en vandag praat ons nou meer spesifiek oor musiek, is uiteraard 'n bevrydende ervaring. Dit was vir my met die skryf van Sal nie langer jammer sê nie en Jonas se liedjie Dalke Boerseën, was dit geweldige bevrydende ervaring om dit wat ek wil sê en dit wat ek wil glo aan die wêreld te kom uit jubel oor mikrofoon. En ek dink as ons as Afrikaners en as Suid-Afrikaners elkeen die geleentheid het om daai uitlaatklep te hê, gaan die wêreld 'n beter plek word, jy weet, en dit skep ook vir ons die geleentheid om van mekaar te kan verskil, jy weet, uit daai perspektief, en dit kan my miskien baie ongewild maak binne in die debat, maar dit pla my geweldig dat ons nie kan debatte hê, byvoorbeeld oor die onlangse situasie met die Julius Malema hofsaak nie, weet ek voel baie sterk daaroor dat hierdie tipe van goeders kan in 'n vertrek soos hierdie of op 'n medium soos Marula media kan dit bespreek word. Ek dink nie daar moet hofsaake gevoer word oor een ou se protesmusiek teenoor die ander een se nie. En ek dink dit sal altyd 'n sinvolle uitlaatklep wees as ons as gemeenskap die volwassenheid kan bereik om na elke ou se standpunt te luister en na elke ou se die perspektief en die woorde wat daarin gebruik word verstaan soos wat dit bedoel word. Ek dink ons is op die brink van groot dinge. Ek dink ons is 'n unieke samelewing. En ons as Afrikaner mense wat 'n minderheid in ons land is, het die geleentheid en ons het gewys vir die res van die wêreld dat ons die vermoë het om te verander en aan te pas binne ons situasie. En dit maak my baie trots om te kan sê waar ek al in die wêreld is, of dit hier in Pretoria by die Voortrekker Monument is of op Piccadilly Circus in Londen,